rooioog zombie hoenders van Voor die paleis in die koninkryk van staan 'n reuse standbeeld van ou Tom, kampioen hoender van die koninkryk van Hy is al kampioen haan vir so lank as enigiemand kan onthou. Al die buurlande is jaloers op ou Tom, die koning van jy beter vir my buig, die burggraaf van Boink, die prins van Varkok en die mal vampier Count Vladinkie Dunye in kasteel Kraak. Hulle is almal jaloers op hierdie magnifieke haan. Die in een muur van die stad sal hang die trofee wat ou Tom gewen het, jaar na jaar. Beste haan, hardste kraai, meeste eiers gelê, maar dit was 'n fout. Toe, een jaar, het ou Tom nie gewen nie. Nie eerste prys nie, nie tweede nie, hoe nie eers derde nie, hoe jene, hoe gats, wat nou gemaak? En so verkoop boer Tong vir ou Tom aan die reuse hoender nugget fabriek op die heuwel langs. Mense is ontsteld, kinders ween bitterlik, maar ou Tom is nie meer kampioen nie en hoender nuggets is heerlik. Die volgende dag kom die lorry van die nugget fabriek daaraan. Twee fris kerels spring uit, gryp ou Tom en gooi hom agter in die lorry. Hulle jaag weg. En daar moes dit geëindig het. Met ou Tom in hoender nuggets verander en die dorpsmense wat na al die hoenderplase gaan op soek na 'n nuwe kampioen. Maar natuurlik was ou Tom so lank kampioen gewees dat hy idees kry ver bo die van die gewone geveerde eierverskaffer. Niemand weet presies wat gebeur het nie, maar daardie nag was daar 'n woeste donderstorm. Weerlig flits en donder klap en rommel. Die ligte van die reuse hoender nugget fabriek gaan zzz en vzz en gaan uit. Dis donker. Daar is gille. Mense hardloop heen en weer. Die volgende oggend ondersoek die koning en sy ridders die ontstellende gebeurtenis. Daar is gebreekte masjinerie en hoop bevere, maar geen teken van ou Tom nie. Party mense sê hy het ontsnap, ander sê weer, hy is nou hoender nuggets, nes enige ander hoender. Een ding is seker, die mense van het opgehou hoender nuggets te eet. Stadig word dinge weer normaal in. Die reuse standbeeld is steeds daar, maar die mense is minder trots daarop. Toe, 'n jaar na die dag wat ou Tom na die fabriek toe gevat het, waai daar 'n onheilspellende wind deur. Vinnig word dit 'n storm met donder en weerlig en woeste rukwinde. Op boer Tong se plaas is daar 'n bohaai in die hoenderhok. Toe word alles stil, te stil. Boer Tong met sy nagjurk en sy gamboots gesteek, gaan kyk wat aangaan. 'n Vreemde rooi gloed skyn deur die vensters van die hoenderhok. Hy maak die deur oop. Duisende klein rooi liggies gloei in die duister. Dis oë, duisende rooi gloeiende oë staar na hom in die donker. Ou Tom het teruggekom en al die hoenders in rooi oog zombie hoenders verander. Met 'n vreemde en skrikwekkende manier van stap, marsjeer al die hoenders na boer Tong toe. Wil skerp snavels wat ritmies voor hulle pik, pik, pik. Ou Tom marsjeer voor. Hy is nie meer die liefdevolle trotse hoenderhaan van vervloë nie. Hy het muteer in 'n verskriklike zombie met reuse klauwe en hol gloeiende oë. Boer Tong bokspring in die lug en skree, o gats, en help. Hy draai om en laat loop in die pad af met al die rooi oog hoenders agter hom aan. Toe kry boer Tong 'n idee. Die hoenders is baie en hulle lyk werklik skrikwekkend, maar nogtans is hulle baie klein. Hy hol na sy reusagtige trekker met die kolossale wiele. Hy sit die enorme engine aan met 'n dreun en jaag reguit na die marseerende hoenders toe. Hy sal hulle wys. Hy sal hulle in die grond in vermorsel. Almal van hulle en ou Tom ook. Maar die zombie hoenders is baie en ons snavels is baie skerp. Hulle snavels gaan stik, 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 stik en al vier die trekker se kolossale bande is pap. Boer Tong gil, "Ek!" en spring van sy verpletterde trekker af en probeer weghol.
maar sy nagheer trek by sy gumboots uit en pootjie hom en daar slaan hy neer. Nader en nader kom die zombie hoenders met hul stekende snavels. Dit is dit, sy einde. Maar die zombie hoenders marcheer bloot boor hom met hul krapperige pote. Hulle marcheer tot in die dorp van G. Hulle marcheer tot op die stadsplein en om die standbeeld van ou Tom. Hulle doen dit 3 keer. Toe marcheer hulle die agterkant van die dorp uit, af in die pad na Rampokkersvlei, die klam en donker moeras langs die dorp. Die hoenders verdwyn in die moeras in en die Rampokkers hol die ander kant uit. En dis toe die einde daarvan. Of so dink hulle. Want 1 jaar later, tot op die dag, vanuit die mistige nevels van die moeras, gloei rooi oë en stekende skerp snavels kom nader. Met oud Tom vooraan marcheer die zombie hoenders met die pad op na die dorp, tot by die plein, 3 keer om die standbeeld van oud Tom, en toe weer terug na die moeras. Dit gebeur elke jaar. Dis hoekom die mense van elke jaar net voor oud Tomdag allemaal dieselfde goed doen. Hulle sluit sorgvuldig hulle deure met enorme hangslotte. Hulle spyker onbeskofte boodskappe op die geslote deure. Hulle laai hul kinders in hul karavane. Dan gaan hulle vinnig met vakansie. Ver, ver, weg. Die einde. Rooi oog zombie hoenders van en red-eyed zombie chickens of is beskikbaar by Amazon, iTunes en ander verkopers van e-boeke.